Dynamica, financiële vrijheid met vertrouwen. Ek gesels met Willem Smit en Armand Olivier en hulle is van Dynamica. Baie welkom by die Groot Ontbyt. Môre, Ria. Willem, ek wil met jou begin. Vertel vir my, wat is Dynamica? Dynamica was voorheen Dynamica Makelaar. Ons bestaan so bykans 20 jaar. En is 'n huishoudelike naam van tot in die noorde, vooral hier in die noorde van die land. Maar ons is nou besig om uit te brei na die rest van die land ook. Ons het in die 20 jaar het ons gespecialiseer, of specialiseer ons nog altyd in beleggings. En ons kliënte is gewoonlik mense wat aftree of mense wat ouder is as 55. Nou, in die tussentyd het ons nou besluit dat ons wil 'n jonger mark betree. En ons het toe Dynamica in twee gedeel. Nou is ons met 'n kategorie 2 lisensie. Is ons volwaardige fondsbestuurders onder die naam Dynamica Fondsbestuurders. Ja. En dan het ons Dynamica Finansiële Dienste. Dis nou hierdie jong manne. Ja. Armand, van jou jong man dan gepraat. En wat wil jy bereik met Dynamica Finansiële Dienste? Ja, hoe kan ek sê, Dynamica Fondsbestuurders was uiters suksesvol hierdie laaste tyd gewees. Ons het begin agterkom dat ons personeel ouer raak. Ek wil nou nie sê Willem is oud nie, maar personeel het begin ouer raak en ons het besluit om 'n jonger groep manne in te bring. En ons het dit so gedoen en ons het toe nou en ons fokus nou is om juis ook daai jonger mark ook te dien. En as ek nou praat van 'n jonger mark, praat ek van die mark so in hulle 30s. En seker opwaarts, nee. En opwaarts natuurlik, ja. Okay. Want onthou ek is jong, jy sê ek is oud, maar ek is gaan oud. Ek wil by jou bly, Armand. Ek verstaan dat julle webwerf eersdaags 'n bietjie gaan verander. En wat gaan anders wees? Ons webwerf het ons nodig, ons het dit nodig gesien om hom so 'n bietjie op te kikker. Hy was nou al 'n geruime tyd dieselfde gebly en ons het dit goed gedink om hom so 'n bietjie meer modern te maak. Ons het hom ook 'n bietjie meer verbruikersvriendelik gemaak. En ons het 'n interaktiewe element ook bygesit. Vir mense wat hulle versoeke aanlyn ook kan rig. En die webwerf sal binnekort in werking wees, so julle kan hom maar dop hou. Ons sal definitief in dynamica.co.za, nee. Korrek, ja. Nou die interaktiewe gedeelte gaan nou so wees dat hierdie jonger manne sal nou self sy eie belegging kan bereken op die internet. Sure. Dit gaan nogal baie interessant. Baie verbruikersvriendelik. Baie verbruikersvriendelik. Willem, ek wil by jou hoor, julle is sosiale entrepreneurs. Wat beteken dit? Ons sien sosiale entrepreneurs as mense wat besigheid doen in 'n omgewing, maar geld terugploeg in die omgewing. Met die gevolg dat ons baie betrokke is by omgewing, by sosiale sake, menslike sake, by mense in hulle omstandighede is. Nou byvoorbeeld 'n ding wat ons doen al hele paar jaar is ons hou manne en dames daar. Waar ons dan vir hulle toerist moet sekere inligting, finansiële inligting, gesondheidsinligting. Sure. Die soort van ding. Ons volgende vrouedag is nou die 10de September, as ek het nie mis het nie. Nou, dit kos die dames wat soontoe sou kom, kos niks. Ons reëlsprekers, ons betaal daarvoor. Ons belê in hierdie damesdag gaan ons omtrent R100.000 belê. Sjoe, ongelooflik. En daar gaan hulle dan nou inligting kry. Byvoorbeeld, ons het 'n sielkundige daar, ons het 'n dokter daar, vinnige praatjie oor gesondheidsake en finansiële sake, finansiële gesondheid. So, maar ons verkoop nie daar nie. So ons net ons rus mense toe. Ek en hierdie het 'n baie, baie groot saak al in die land geword. Die mense praat wyd en suid van ons mans en vroue daar. Die dames kan ons skakel by ons kantoor. Wat is julle kontakdetail? Die nommer wat die dames kan skakel is 086 184 6644. En dan natuurlik die mense wat met ons wil gesels oor hulle beleggingssake en hulle finansiële sake, ja. Gebruik dieselfde nommer 086 184 6644. En ons webtuiste is 'n maklike een, dynamica.co.za. En net vir die wetlike vereistes. Ons is gelisensieer in al twee ons maatskappye, fondsbestuurders, Dynamica Fondsbestuurders en Dynamica Finansiële Dienste. Willem en Armand, baie dankie dat julle kom kuier het. Dankie. So gesels Willem Smit en Armand Olivier. Jy kan natuurlik Dynamica kontak deur hulle webwerf te besoek. Ek gee net weer daardie adres. Dit is dynamica.co.za. Bly ingeskakel op die Groot Ontbyt. Dynamica, finansiële vryheid met vertroue.